Goeienaand, liewe gemeente. My naam is Jaco Lourens en saam met my vrou Helene is ons betrokke by sending. Ek sal dan ook verantwoordelikheid vat vir die Pinksterdienste 12 tot 19 Mei hierdie jaar. Ons tema vir die Pinkster is wag op die Helper. Ons het vanoggend in die oggenddiens het ons hierdie reeks afgeskop met die tema, wat is die aanloop tot hierdie opdrag? Wag vir die Helper. En vanavond praat ons dan spesifiek oor wie of wat is hierdie Helper. Kom ons bid en ons vra dat die Here ook met elkeen van ons spesifiek vanavond sal praat. Here Jesus, baie dankie dat U vir ons U woord gegee het. Baie dankie dat ons U woord in Afrikaans het. Vader, ek vra dat U U woord vir ons sal oopbreek en dat ons U woord sal verstaan. Dat ons U hart sal ken, Here, en dat ons agter U sal aanloop. Ek vra Vader dat U my sal gebruik as 'n instrument in U hand vanaand. Nie tot my eer nie, Vader, maar tot U eer. In Jesus se naam. Amen. Liewe gemeente, die tema wag vir die Helper kom uit Handelinge 1 vers 4b en vers 5. Moenie van Jerusalem af weggaan nie, maar wag op die gawe wat die Vader beloof het, soos julle van my gehoor het. Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal binne 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word. Maar bly wag op die gawe. Ons het vanoggend begin met die aanloop tot hierdie opdrag, wag vir die Helper. En vanaand virtueel op YouTube praat ons oor wie of wat is die Helper. Maandag aand praat ons oor hoe werk hierdie Helper. Dit gaan ook virtueel wees. Dinsdag aand praat ons oor die werk van die Helper, lyding, nie met 'n lang y nie, maar met 'n ee. Woensdag praat ons oor werk van die Helper, die gawes. En donderdag sluit ons die virtuele deel van hierdie reeks af met hoe werk die Helper gebed. En ons kom dan almal Sondag die 19de Mei weer by mekaar, wat ons die reeks dan gaan afsluit met julle sal krag ontvang. Ek sien met groot verwagting uit na wat die Here ook gaan doen in hierdie reeks, in my eie lewe, maar ook in elkeen van u se lewe. En ons vertrou saam dat die Vader hierdie reeks sal gebruik om ook Fonteyne gemeente nader na hom toe sal bring, en hulle ook sal gebruik, julle ook sal gebruik, tot eer en verheerliking van sy naam. As ons dan by vandag se gedeelte kom en ons praat oor wie of wat is hierdie Helper, dan sien ons in Handelinge 1 vers 4, moenie van Jerusalem af weggaan nie, maar wag op die gawe van die Vader, wat die Vader beloof het, soos julle van my gehoor het. Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal binne 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word. Hierdie gawe sien ons dan ook in spesifiek Johannes 15 vers 26, dat hierdie gawe dan die Helper genoem word. Kom ons lees Johannes 15 vers 26 en ek gaan dit spesifiek uit die boodskap vertaal. Maar ek gaan vir julle 'n spesiale Helper stuur, wat van my Vader self afkom. Dit is die Heilige Gees. En daar is geen ander gees soos hy nie. Hy is die ware gees wat ook die waarheid goed ken. En hierdie gees sal alles kom beklemtoon wat ek gesê en gedoen het. Julle sal ook vir die ongelowiges van my vertel
en probeer ooreed om Christene te word. As ons hierdie teksvers so bietjie uitmekaar uittrek en analiseer en kyk wat spesifiek hierin staan, dan sien ons dat sommer die tweede woordjie hierso is ek. Wie is hierdie ek? Hierdie ek verwys baie spesifiek na Jesus toe. Jesus is aan die woord en hy sê, maar ek Jesus, gaan vir julle een speciale helper stuur. Een speciale helper. En as ons dan wonder wie of wat hierdie helper is, dan wonder mense ook waar kom die helper vandaan. En wat dan so interessant is, dat hierdie skrif sê, die helper word gestuur en hy kom van die Vader self af. So hierdie is nie somme enige helper nie. Jesus sê, ek sal vir julle een speciale helper stuur, wat van die Vader afkom. En dan sê hy vir ons wie hierdie helper is. Dit is die Heilige Gees. En hy verduidelik dan, hy sê, daar is geen ander gees soos hy nie. Hoekom is hy anders? Want dit is die ware gees, sê hy. Die gees wat die waarheid goed ken. En hierdie gees, sê Jesus, sal kom beklemtoon alles wat ek, Jesus, gesê en gedoen het. Is dit dan nie wonderlik dat Jesus vir ons 'n helper stuur? 'N helper wat Johannes 15 vers 26 dan baie duidelik vir ons sê dat hierdie helper is die Heilige Gees. En dan verstaan ons miskien dat Handelinge 1 vers 4 en 5 dan spesifiek sê dat Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal binne 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word. Tjoe, dit klink 'n bietjie charismaties nie. Nee, die woord sê baie duidelik dat die disippels met die Heilige Gees gedoop sal word. En ons hoef nie vrees te hê daarvoor nie. Ons kan die Here vra om saam met ons die pad te stap en vir ons te wys hoe hierdie helper wat van God die Vader self kom, wat die Heilige Gees is, ook 'n impak het in elkeen van ons se lewe. En as ons dan kyk na hoe die helper werk môre aand en verskillende werke van die helper van die Heilige Gees, dan glo ek ook dat God vir ons ook die werking van die Heilige Gees sal oopbreek tot eer en verheerliking van sy heilige naam. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U vir ons die Heilige Gees gegee het. Die helper, wat van God die Vader self afkom. Dankie dat hierdie ware gees tot beskikking is van elkeen van ons wat U aangeneem het. Ons bid, Here, dat U ons sensitief sal maak vir die stem van die gees, sodat ons in gehoorsaamheid agter U kan aanloop. Amen. Liewe gemeente, ek sien met verwagting uit na wat die Here vir ons gaan leer uit sy woord uit. Ja, ek leer saam met U. Wanneer mense ophou leer, dan dink ek, gaan staan die lewe stil. Môre aand gaan ons spesifiek kyk na hoe werk hierdie helper. Hoe werk die Heilige Gees? En hierdie gaan dan ook op die YouTube channel beskikbaar wees. Ek glo ons gaan saam rondom die woord van God leer en saam die Here se naam verheerlik. Ek vertrou dat God die Vader self 'n plan en 'n doel het ook met hierdie reeks rondom U lewe, rondom my lewe en rondom die gemeente van Fonteyne en Sasselburg. Ons bid U 'n geseënde aand toe en ons sien uit om U ook môre aand te sien. Lekker slaap.